Ons is 10 kilometer oos van Hazyview, dus in die deel van Mpumalanga wat in die mooie laafveld val. Het julle geweet dat die naam Mpumalanga in Swazi oos, of meer letterlik, die plek waar die son opkom, beteken? Vandag met 2-wielfiets ingeruild vir die een met 4 wiele, want my gids het my gewaarsku, vir die avontuur het jy al die wiele nodig wat jy kan kry. Dieter doen vandag een van Induna Adventures quadroutes. Die meeste van hulle ritte strek oor privaat plase in die area. So verwag macadamia neerplantasies en limoenboorde, maar ook groot dele natuurlijke woud soos hierdie. So Dieter, hoe gaan we met die quadbike? Nee jong, my maag draai so bykie, man. Hierdie stadium is daarom net van opwinding. Nee, het gaan nog net beter raak van hier af. Weet jy, ons rij voorbij so baie bome en ek wil jou graag vertel van hierdie mingerhout, in Engels noem hulle Matsumi boom. Hy is in die 1960s uitgekap. Hulle het dit gebruik om dwarsleer te hê vir die treinspore wat hulle neergeleen het, want dit het baie sterk hout. Maar soos jy kan sien, is hy weer volop langs die rivier. Omdat die hout so hard is, kan jy hom ook gebruik om kanoes te maak. In die noorde van Zimbabwe en vir al die lande bo van Zimbabwe, het hulle hom ook uitgekap vir al die groter bome. En as jy die lekker dik stamme kry, dan kan jy mooi kanoe maak. Kijk, so die op Sabana rivier is een bietjie laag op die oomlik, maar as ons nou gaan beginne kap aan die boom, in die tyd dat hy vol is, kan ons dalk net reg vir so die river rafting trip hê. Jy kan met my naam bo aan die lysie sit, ek roei definitief saam. Dit is mooi Dieter om dit te hoor. Hoor jy so, hierdie boompie, ons kan hom gebruik, jy weet, vir die maag. En ons kan hom bietjie sy binnenkant kap en ons kry die basis, dan kan ons hom kook en dit kan vir jou baie help. Daar is nou die korsboos langs aan daar so, daai ene, jy hoef nie te kap of so iets. Jy kan die sy beter basis gebruik om tee te kook of die blare. Want jy kan baie help vir jou maag. Of vir koe, dan kan jy help vir malaria ook. Jy weet, jy gaan 100% dees vir jou. Okay, maar Dieter, jy leek vir my of nie die medicijne te kry, want jy leek vir my redelijk goed. En baie dankie, ek voel nog sterk. Behalwe vir die medicinale gebruike, het ook een paar praktiese gebruike. Die vruchteboere en die groenteboere in die vroeë jare het die hout gebruik, want omdat het so sag is om vruchtekassies te maak en groentekassies. As jy spyker deur die hout sou slaan, hy sou nie kraak nie, en omdat hy so lig hout is, kan jy makkelijk die boom uitkap en jy kon baie kassies maak, sommer lekker vinnig. Gelukkig is daar vandag synthetiese produkte vir die maak van kussies, so die prachtige bome kan bly groei. Die kwadritte duur tussen 1 en 4 uur, en op enige van die routes kan jy by 'n plek uitkom waar 3 riviere by mekaar kom. Hier is ook 'n laagwaterdrif oor die Mac rivier. Dit staan bekend as die transportrijersdrif, omdat dit op die destijdse goudroute was. Hier so by hierdie area, dis waar die skot het gekam. Hulle het gekom om die goud te soek. Van hier so tot in Pilgrimsrest, Graskop, hulle het langs die rivier gestap. Ons het nou 3 verskillende rivier hier so. Dis die Mac rivier aan die linkerkant. Die naam van Mac rivier, hy kom by die Skotse van, hulle het moest begin met Mac, soos McDonald's of so iets. So hulle het hier so met die Ossewa gery na Mozambique, hulle die goud na die Lerensmark gevaat so en toe. Daar is nog een paad hier so, maar jy kan hom nie mooi sien, maar geen stekje kan maar bykie sien waar het hulle gery om die goud so en toe te vaat. Aan die rechterkant, ons het Sabi rivier, maar die Sabi rivier, hy was altyd hoog, so hulle kon nie deurgery het. Door die jare het jy leeuws en luiperds gekry wat hier rondgeloop het, en so jy was omsingel heeltemal weer die Saban, die Sabi en die Mac rivier, en jy weet kat spesies sou glad nie van water nie. So daai tyd was het heel veilig vir hulle en geen wonder hulle sou hier gekamp het nie. Die hele area wat Hazyview, Sabi, Pelgrimsrus en Barberton insluit, se moderne geskiedenis is diep gewortel in die Laafveldse goudloop van die 1880s. Omdat daar soveel kleiner paadjies hier is, kan jy self die moeilikheidsgraad bepaal waarvoor jy kan sien. Okay Dieter, soos jy voor kan sien, het ons 'n lekker stewige opdraantjie hierso. Meeste mense raak te gemaklik met die quadbikes en dan probeer hulle kansse vat. Ek kan jou verseker as niks in my wat te gemaklik is nou nie. Ons sal maar sien hoe vaar jy, net 'n paar wenke voor jy om ander. As jy met 'n quadbike teen 'n steil opdraande ry, is dit beste om in tweede rad te ry en vorentoe te lê, sodat jou gewig heel voor is. Want as jy in eerste sou uitry, kan hy dalk te veel krag hê en die bike kan oplig vorentoe. As jy dink enigiets gaan fout gaan of as jy skrikkerig raak, hou maar net die brieke vas. Ons sou met graag toe kom help. Sal ons hom aanvat. Plekke soos die wat 'n 4 uit 5 moeilikheidsgraad het, is die gevolg van opdraandes met losklippe en skerp draaie wat jou verras.
Hierdie is die Sabie rivier, wat deel uitmaak van die Komati rivierstelsel. Dit ontspring in die Drakensberg en vloei ooswaarts deur die Kruger Nationale Park tot in Mosambiek. Net terloops, mens kan ook heerlike witwaterry op die rivier doen, ook aangebied deur ons toeroperateurs. Okay, hierdie rivier word nou nie Almighty genoem, verniet, jy weet, hy is 'n kwaai rivier, en hy is 'n ongelooflike rivier, daar is krokodille, en dan daar is nou skeekkoeie in hom. Hopelik die wolkie van hulle wat ons het gebou het, hy is reg vir ons as hy begin nou afkom. So manne, hoe lyk jy met 'n biertjie? Ek wag nou al heel lank daarvoor om hy kry. Okay. Dit was nou baie opwindend. Ek hoop julle avontuurlustig is by die huis, het nou die laafveld bo aan julle lysie gesit. Die pretplek waar Dieter is net 'n klipgooi van die Wildtuin met Sabie en Graskop aan sy ander kant. Dan is die Blyderivierspoort Natuurreservaat en die Groot Limpopo Oorgrenspark ook naby, as jy nog rondritsplanne wil maak vir 2013.